Ek bid nou 'n spesiale gebed vir jou in jou hartseer. Dalk het jy die laaste tyd gehuil en gehuil en gehuil. Smart, pyn, rou, seer. Maar ek bid nou vir jou, die Here troos jou. Die Here versterk jou. Jesus verstaan pyn en smart en hartseer beter as enige iemand anders. Die Here vee nou jou trane af. God vertroos jou. Moenie meer huil nie. Moenie bekommerd wees nie. Ek smeer salf aan jou rou, seer wonde. Jy is myne. Ek stap met jou die pad van genesing, sê die Here. Moenie moedeloos word nie. Jy sal weer lag en spring en juig, en jy sal weet dat jou tye van smart het verbygegaan en God het weer die son laat opkom en laat skyn in jou lewe. Dankie daarvoor in die naam van Jesus Christus. Amen.